vandag, soos wat ons laas Sondag begin het, met Koninkrykstyd. 'n Tydperk in die kerkjaar, wat die grootste deel van ons kerkjaar opmaak, waar ons fokus op ons opgestane Heer, Christus, wat deur die Gees in die kerk en in die wêreld kan werk, om God se ryk hier te laat kom, om sy vrede en sy liefde en sy genade tasbaar te kom maak. En dit raak dan direk ook aan ons roeping as disippels, wat hom dan elke dag navolg. En dis 'n tyd waarin die gewone lewe gevul word met buitengewone genade, omdat Jesus aan die werk is, omdat hy ons roep, ons lei en saam met ons leef. So ons is nie net toeskouers van die koninkryk van God nie, maar ons is aktiewe deelnemers, want ons is ingenooi in hierdie wêreld. So vanoggend word ons uitgenooi om ons harte oop te maak, om onsself te bring met dit alles wat ons is, en op God te kom wag, op sy ontmoeting in 'n heilige ruimte, waar ons weet dat hy teenwoordig is. En in ons teks wat ons vandag gaan lees, kom hy in Exodus waar Moses by God pleit vir sy teenwoordigheid. Maar terwyl ons daarna lees, kan ons ook dink aan wat Jesus vir ons gesê het in Matteus.
En as ons die kers in die spieël hou, sien julle die lig? Kan jy hom sien? So as ons hierdie spieël soos ons lewe, nee, en as ons soos hierdie lig wat Jesus is, as ons naby hom leef en saam met hom leer, soos Bybelstories luister en bid en weet dat ons nie bang te wees en hy is altyd by ons. Ja, hy is in ons hartjies. Ja, en dan moet ons so weerkaats om sy lig in die wêreld te wys, sodat ander mense kan sien dat Jesus in ons is. En dan kan hy, soos wat jy gesê het, uit ons mond uitkom, dan kan ons in liefde met almal rondom ons deel. Ja, so as ons die lig vashou, wat Jesus is, en ons reflekteer dit vir die mense rondom ons, dan kan hulle sien dat Jesus se lig in ons lewe. So, dit is wat die storie wat ons vandag gaan lees oor Moses, wat so naby aan God was, dat sy gesig eintlik geskyn het. Dat hy so blou en 'n raak gesig gekry het, want Jesus was by hom. En hy kon dit vir almal wys dat hy Jesus se liefde het. So ons moet hierdie weer liggies wees en God se lig in die wêreld wys. So gaan julle probeer om dit te doen, om sy liefde en sy vreugde met almal rondom ons te deel. Nee, gaan julle dit probeer? Okay.
omdat U ons uit genade uit ingegooi het op U ritme. En elkeen van ons dra ons eie gedagtes, bekommernisse en ons vreugdes. Soms is ons harte vol en soms is ons moedeloos, maar ons weet dat U ons ontvang presies soos wat ons is. U ontmoet ons met alles wat in ons harte en ons gedagtes aangaan. Here, help ons om nou uit te kan asem, om diep die asem van genade in te neem, die asem van rus. Bring ons tot rus in U teenwoordigheid, wat ons weet dat U hier saam met ons teenwoordig is. Laat U vrede ons harte stil maak. Laat die Gees ons gedagtes na U rig. Sodat ons werklik hier teenwoordig kan wees. By U, by mekaar en voor U woord. Here, breek U woord vir ons oop, soos brood wat ons voed in tye van honger, soos lig wat ons lei, as ons nie die pad ken, soos water wat lewe gee. Here, ons wil hoor wat U vanoggend vir ons wil sê. Ons wil U hart ken en 'n pad saam met U stap. Spreek, Here, dat ons luister. Ons is ontvanklik vir wat U vanoggend vir ons wil bring. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. In ons teks vanoggend uit Eksodus 33 ontmoet ons 'n verhaal waar God en mens mekaar in 'n lewenskrisis ontmoet. Ons kry wonderlike insig in die diepe geheimenis van God en sy betrokkenheid by ons. En ook iets van die misterie van God. En hierdie teks is geheimenisvol en dit voel asof jy iets daarvan verstaan. En net sodra jy dit verstaan, dan is daar iets anders wat vir jou weer die misterie daar voor jou. Betekenis jou dalk ontglip. En hierdie misterie wat die teks omring, weerspieël vir ons die misterie van die een waarvan hierdie teks gaan, wat ons raak lees. Dit skets vir ons 'n prent van 'n wonderlike teenwoordigheid van God by sy mense, van sy goedheid en van sy genade. En tog lees ons nie net van God se teenwoordigheid nie, maar iets van sy afstandname. Teks skets vir ons 'n beeld van 'n God wat 'n misterie is, maar 'n misterie wat op 'n manier sy liefdeshart vir ons kom ontbloot. Kom ons lees saam uit Eksodus 33, vers 12 tot 23. Moses het vir die Here gesê, kyk, U sê vir my, laat hierdie volk optrek, maar self maak U nie aan my bekend wie U saam met my sal stuur nie. U is die een wat gesê het, ek ken jou by die naam, en jy het ook guns gevind in my oë. Daarom, as ek wel guns gevind het in U oë, maak tog aan my U paaie bekend, dat ek U kan ken, sodat ek guns bly vind in U oë. Besef tog dat hierdie nasie U volk is. Die Here het gesê, moet my teenwoordigheid saamgaan, en moet ek vir jou rus gee. Hy het vir die Here gesê, as U teenwoordigheid nie saamgaan nie, moet U ons nie van hier af laat optrek nie. Waaraan sou mense dan weet dat ek guns gevind het in U oë, ek en U volk? Is dit nie wanneer U met ons saamgaan dat ons onderskei sal word, ek en U volk van ander volk op die aardbodem nie? Die Here sê vir Moses, ook aan hierdie versoek wat jy uitgespreek het, sal ek voldoen, omdat jy guns gevind het in my oë en ek jou by die naam ken. Moses sê toe, toon U heerlikheid aan my
hy laat verbygaan. En ek sal self die naam van die Here uitroep. Ek is genadig oor wie ek genadig wil wees. En ek ontferm my oor wie ek my wil ontferm. Hy het verder gesê, jy kan nie my gesig sien nie, want 'n mens kan nie sien en bly leef nie. Toe sê die Here, hier is 'n plek by my, waar jy kan gereed staan op 'n rots. Wanneer my heerlikheid dan verbygaan, sal ek jou in die rotsgeer sit. Ek sal jou met my palm van my hand toehou, totdat ek verby is. Dan sal ek my handpalm wegneem, en jy sal my van agter sien. Maar my gesig mag nie gesien word nie. Tot sover. Het jy ooit op 'n plek gestaan, waar jy wens vir 'n oomblik, die stil oomblik, waar jy vir die Here een vraag gaan vra. 'n minuut, dat jy vir hom 'n vraag in sy teenwoordigheid kan vra. Sommige mense sal dalk vra vir genesing, vir wysheid, vir vrede. Maar Moses kom in die middel van 'n krisis. En hy vra nie vir sukses nie. Hy vra nie vir oorwinning nie. Nie vir 'n nuwe plan nie. Maar hy kom vra, laat my tog u teenwoordigheid ervaar. Laat my u heerlikheid sien. En dis 'n gebed wat uit die hart van Moses kom, die hart van iemand wat diep verstaan, dat 'n reis sonder God se teenwoordigheid leeg is. En as ons stil staan by Exodus in die Hebreërband, dan sien ons dat hierdie boek gegrond is in verhaal tussen Israel en die openbaring van God as die Here. Dat die God van Abraham ook die God van Moses is, wat sy volk deur die woestyn laat trek het, uit slawerny uit Egipte verlos het en na die beloofde land bring. Hy sluit 'n verbond met hulle, die 10 gebooie op die berg Sinaï. Dis 'n verhaal waar ons hoor dat God hoor en sien wat met mense gebeur. Hy hoor hulle gebede en dan tree hy beslissend op. Daar's 'n verhouding tussen God en mens. En hierdie teks van vandag speel af na die tragedie van 'n goue kalf. Want nadat God sy verbond met hierdie volk gevestig het en gesluit het, besluit hulle om 'n goue kalf te bou, om dit eerder te aanbid, want dit is tasbaar, dis iets wat hulle kan sien. En deur die daad van ongehoorsaamheid en ongeduld word die verhouding tussen God en sy volk bedreig. En God kom wys sy toorn oor die volk in Hoofstuk 34. En na aanleiding van dit wat als hier gebeur, kom Moses op hierdie merkwaardige plek en tree in gesprek met God. Want in Exodus 33 staan Moses op heilige grond. Hy's op 'n berg saam met God. En tussen die verhaal van die verbondsverbreking en die verbondsherstel, kom staan hy en hy pleit die Here. Want niks minder as die verhouding tussen God en sy volk is op die spel nie. En op grond van Moses se intrede, sy pleit en sy gebed en sy uitroep na God, besluit God tog genadig te wees. Want Moses slaag nie net daarin om die Here te beweeg om sy toorn terug te hou nie, maar ook dat hy iemand stuur, 'n belofte maak dat hy saam met hulle sal gaan. Nie self nie, maar by iemand stuur. En Moses pleit op 3 versoeke, en die hoofstuk word in hierdie 3 dele ingedeel. En as ons na die eerste versoek kyk, ontmoet ons van Moses waar hy vra dat hy die Here se wil leer ken. Hy het 'n plei mooi na die Here in hom ten diepste te ken, om sy hart te verstaan, want hy wil weet wat God se plan met hulle lewens is. Want in vers 1 het
hy antwoord en hy sê, my teenwoordigheid sal met julle wees. En hy voeg by en hy sê, ek ken jou op jou naam. Ons hoor die woorde van Jeremia en Jesaja, waar hy sê, ek het jou geken, van voor jy jou moederskoot verlaat het. Ek het jou op jou naam geroep, en jy is myne. Want Moses wil die Here ken, op 'n dieper manier as van tevore. Hy het 'n honger en hy ontdek dat hy geken word. Want ons kennis van God is die gevolg van die feit dat hy ons eerste ken. Dat hy na ons uitreik. En is dit nie wonderlik om te weet dat die God, die skepper van die heelal, in sy grootheid jou naam ken. Dat hy weet hoeveel hare op jou kop is, wat in jou gedagtes aangaan. En tog het Moses 'n derde versoek, sy mees ontblotende versoek, as hy sê, Here, toon asseblief u heerlikheid aan my. Want Moses se onsekerheid, sy angstigheid is nog nie heeltemal uit die weg geruim nie. Selfs het die Here al 2 keer die versekering gegee van sy teenwoordigheid. Maar Moses het 'n dieper begeerte om God te gewaar. En dit is 'n gebed van iemand wat hunker na God. En dan kom God en hy sê dat, of Moses sê, hy wil nie net versekering hoor nie, maar hy wil iets sien. Hy wil hê dat die misterie van God onthul sodat dit nie net woorde sê is nie, maar iets wat hy beleef. Hy soek nie net versekering nie, maar absolute sekerheid. En op hierdie versoek is die goddelike respons een van die weiering, op 'n vreemde wyse ook toegewing. Want die Here weier sy versoek en hy sê, maar hy sal sy vryheid en soewereiniteit duidelik maak. Want die Here bewys sy goedheid aan wie hy wil. Hy is immers 'n misterie wat nie net deur die mens vasgevang of neergespreek kan word nie. Ons sien iets van 'n soort verberging, wat uit die Here se weiering egter duidelik blyk, is dat ons sy teenwoordigheid deur sy naam kan beleef. Nie op 'n volledige wyse sy heerlikheid of sy bestaan kan sien nie, want ons ken immers die misterie wie ons God noem gedeeltelik. Maar in die misterie rondom God, wat nie verklaar kan word nie, is nie die einde nie. Want tog eindig die teks nie met verberging nie. God weier om sy gesig te wys, maar dit beteken nie dat God niks van homself vir ons wys nie. 'n Voorreg dat die Here vir Moses ten dele hier toestaan. Want hy sê, ek sal my goedheid voor jou laat verbygaan. En hy sal die naam die Here voor jou uitroep. Want Moses vra om God se heerlikheid te kan sien. En God homself sal sy goedheid en sy genade wys. Hy sal die ontferming wys, hy sal die kern van sy bestaan kom wys. En God, die keuse wat hy doen, is ongeveer deur wat hy sê, want ek toon genade aan wie ek genade wil betoon. Ek ontferm my oor wie ek my wil ontferm. En hierdie verskyning sal egter gedeeltelik wees. En dan plaas die Here vir Moses in 'n rotsskeer. Hy bedek sy oë met sy handpalm en dan beweeg hy in heerlikheid by hom verby. En wanneer die Here dan sy hand wegneem, sien Moses die Here van agteraf. Moses sien die Here se rug. En hier is werklik een van die oudste wondere in Exodus. Hoe wonderlik wat hier gebeur. Miskien kan mense dit so stel dat God wys nie sy gesig nie,
wys sy liefdeshart. En dis dus 'n element van teenwoordigheid en aanwesigheid. Want God is teenwoordig. Ons kan steun op sy belofte, maar ons kan nie sy heerlikheid met ons oë sien nie. Ons kan God se heerlikheid nie vasvat nie. En hierdie spanning word deur die vroeë kerkvader Karel Barth geskryf, en hy sê ons kan nie oor God praat nie. Dis ons verleentheid. Maar ons moet oor God praat, want dis ons opdrag. En hy sê dat ons oor God moet praat, omdat ons sy belofte toeëien. Maar ons moet waak, dat ons hom kan vasvang, en kan sê, hierdie boksie is God. Maar God kom, en hy deel iets van homself. Hy maak sy naam, sy hart en sy wil aan ons bekend. En daarmee nooi God vir Moses en die volk om hom te volg. Want soos die volk agter God aangaan, sal hulle sy rug sien. Die rug van die Here wat leiding gee. Iets wat ons ook oproep tot disipelskap. Want Moses sou in sy gesprek met die Here seker maak dat die Here saamgaan. Maar die Here kom sê dat hy voor sal gaan. En die belangrikste in die lewe is nie om God te sien nie, maar om aan hom gehoorsaam te wees, om sy hart en sy wil te ken en hom te volg. Want alleen deur te volg, gaan mense oë oop en te kan sien. Dan sien ons God in die daaglikse lewe, in die genade en die liefde van dinge rondom ons. Waar sien jy God se teenwoordigheid in jou lewe? En as ons nadink oor hierdie boodskap vir hierdie teks vandag, is daar 'n bekende Nederlandse spreek wat by my opkom. En dit word vertaal as die konsert van die lewe gee vir niemand 'n program. Dit kom sê dat ons nie weet wat die toekoms inhou. Niemand weet op hulle lewensreis wat die doel is van ons individue nie, van ons kerk is of van ons gesin nie. Maar in die lig van hierdie onsekere lewe, en die onsekere karakter van die lewe, gebeur dit dan dat mens vra. Wat bied vir ons 'n anker in midde van onsekerhede? Waarin lê ons diepste geborgenheid te midde van persoonlike, sosiale of kosmiese katastrofes? Dit wat ons daagliks van hoor en beleef. En vra soos hierdie, vra ons nie elke dag nie, maar daar's tye wanneer dit tot die oppervlak breek, wanneer ons onseker is, wanneer ons seer het of onstuimigheid beleef. En dis dan meestal ook in sulke tye dat ons as gelowiges tot die ontdekking kom dat ons diepste geborgenheid lê nie in die materiële nie. Dit lê nie by ander mense nie, maar by God. En in sulke tye ontdek ons dat God aan ons vashou. Dat hy eers sy hand uitgesteek het. En dan beleef ons wat gelowiges dikwels bely, dat God daar is as ons hom nodig het. Want ons kan weet dat in midde van die onsekerhede, van die brose aard van ons lewens, het ons 'n goddelike reisgenoot op wie ons kan staat maak. Ons kan vashou aan daardie belofte. En ja, as ons dalk net Exodus gehad het, sou God in 'n steen gelei het. Maar
opsiende is oor die toekoms en sekerheid het oor wat gebeur het, maar omdat God en sy liefde en genade van tyd tot tyd vir ons sy lig laat sien. Hy wys ons sy toekoms. Hy kom deel met ons sy koninkryk. Hy herinner ons aan die magtige dade wat hy in die verlede gedoen het en hy gee vir ons 'n blik op die magtige dade van die toekoms. Daar streefies van God se heerlikheid vir ons sigbaar word. Op soveel maniere waar God ons daagliks kom ontmoet. Want sy heerlikheid het mens geword. Jesus is die openbaring van God se hart vir die volheid van hierdie God van Exodus. En tog selfs bly daar 'n misterie by Jesus. Maar die misterie wie ons nie ten volle ken nie, ken ons elkeen ten volle. En hy onthul sy liefdeshart, 'n oop hart vol liefde, vol genade, barmhartigheid en vrede aan ons. Nie omdat ons weet wat die pad inhou nie, maar omdat ons geken word deur een wat die toekoms vir ons voorgee, wat het verseker het aan die kruis. En as Christene glo ons dat juis die kruis, die goddelike mysteries en liefdeshart die duidelikste kom wys het. Daar sien ons in die veragte gesig van 'n gekruisigde die vreemde heerlikheid van God. Dit is alleen as ons in gehoorsaamheid vir Jesus volg, dat ons hom kan sien as die oorwinde lam. En wanneer ons die Heilige Gees innooi as rigtingwyser, om te leer, om te leef in verwondering, dan kan ons God raak sien. Om hom te benader met 'n oop hart, om soos Moses met 'n begeerte te leef, om raak te sien, om hom te hoor en om hom te volg, om sy pad wat hy vir ons vooruitgaan te kan stap. En dan groei ons geloof in die misterie self. En mag ons dan, as ons hier uitgaan vandag, leef met die wete dat die Here altyd by ons is. Dat ons bewustelik sal leef in sy teenwoordigheid, in sy alomteenwoordigheid. En mag ons soos Moses in verwondering van sy misterie staan. Mag ons oomblikke ervaar in ons lewe waar ons sy hart raak sien, waar ons sy liefde en sy genade aan ons liggaam voel. En dit dan gaan uitleef en reflekteer vir die mense rondom ons. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie dat U vir ons hierdie boodskap deur Moses vanuit soveel eeue gelede vir ons vandag bring. Dat ons dit kan hoor as U wat hier en nou met ons kom praat. Dankie dat U nuwe wêrelde vir ons laat oopgaan. Dat ons in 'n verhouding met U kan staan en kan weet dat U by ons is. Dat U ons ten volle ken. Dat U ons op die naam roep en ons uitgeroep het om te volg. Here, dankie vir hierdie genade. Dat ons kan rus in die wete dat U altyd by ons is. Van voordat ons gevorm is in die moederskoot. God van lewe. Daar kom daar wat ons die laste wat ons dra, ons skouers skaap. Wanneer die pad dalk droewig of eindeloos lyk, wanneer die lied van ons lewe dalk mag verdwyn. Waar wat ons dalk ook soos Moses voel dat ons 'n behoefte het dat U teenwoordig moet wees. Dat ons U wil sien en U
wil en die paaie beter wil ken. Maar Here, laat dan U lig op ons afskyn. Rig ons oor na die hemele van U beloftes. Here, laat ons opnuut dink oor U liefdeshart, wat ook so duidelik in Jesus aan ons getoon is. Skenk ons hierdie gemeenskap van heiliges, van gelowiges en die helde van U, die helde van die eeuwe heen. Here, sterk ook so ons gees om ander, wat die pad saam met ons verwandel, te kan onderskraag tot U eer en U verheerliking. Dankie dat ons vrede kan vind. Die feit dat U goedheid en U heerlikheid, dat ons dit nie kan pyl nie, maar dat ons met blye versekering kan sê, dat U is ons Here. Here, dankie vir U genade en vir U liefde. Laat ons ook so naby aan U leef, dat ons weerkaats in U liefde en U genade. Mag ons dit uitleef en die lig wees in hierdie wêreld vir mense, om nie ons te kan raak sien, maar U in ons te kan sien. Om U teenwoordigheid te kan beleef. Here, ons vra dit in U naam alleen. Amen. Ons sal nou geleentheid hê om te verwys.
bly